Goeiemôre julle. Ek hoop dit gaan verskriklik goed met julle op hierdie verskriklike koue Sondagoggend. Ek hoop eintlik dat julle lekker warm in die bed is nog. Maar as jy hierdie nie in die bed kyk jy, dan hoop ek jy het 'n lekker warm trui aan en ek hoop jy sit sommer onder 'n lekker warm kombers ook. Nou vandag se kletsklasie gaan oor ontmoeting 13 in jou boek. So as ons hier klaar is, is jy natuurlik altyd welkom in jou boekie die vragies te gaan beantwoord en sommer te lees wat daar sê. Dat is extra lekker verstaan waaroor vandag se lesie gaan. Het jy geweet dat jy 'n verbondskind is? Of het jy al gehoor dat mense van Christene praat as verbondskinders? Maar weet jy wat dit beteken? Verbond is nogal 'n baie moeilike groot woord, maar verbond beteken bloot 'n belofte wat iemand maak aan iemand anders. Nou het jy geweet dat God lank terug, voordat jy gebore is, reeds 'n belofte gemaak het, dat hy jou God sal wees en dat hy altyd vir jou sal sorg en altyd vir jou sal lief hê. Is dit nie wonderlik nie? En toe jy gedoop is, was dit 'n bevestiging van hierdie verbond. Met ander woorde, dit was 'n teken en om weer te sê dat hierdie verbond nog altyd geldig is, dat dit nog altyd so is dat God jou God sal wees en jy sy kind is en hy altyd vir jou sal sorg en altyd vir jou lief sal wees. Is dit nie wonderlik nie? Nou, hierdie belofte, hierdie verbondsbelofte, is reeds aan Abraham gemaak in die Bybel. En julle weet hoeveel jaar gelede dit is, jare en jare en jare. En God, deur al hierdie eeue, hou nog altyd sy belofte, dat ons sy verbondskinders is. Dis hoekom ons altyd kan vertrou op God, dat hy die ware God is. Nou, kom ons lees gou-gou, wat sê die Bybel hiervan? Nou ek wil hê dat jy in jou Bybel vir my Genesis 17 moet gaan opsoek. En dan op jou eie lees jy van Genesis 17 van vers 1 tot vers 17. En dit vertel vir jou die hele verhaal van die verbond wat God met Abraham gesluit het en wat tot vandag toe nog vir ons geldig is. Die kernversie wat ons gaan lees is vers 7. Ek bring 'n verbod tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbod. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Nou hierdie belofte wat God aan Abraham gemaak het so baie jare gelede, geld nog altyd vandag. God is nog steeds ons God en hy gaan die God wees van jou kinders en jou kinders se kinders en jou kinders se kinders se kinders en jou kinders se kinders se kinders se kinders se kinders. En hulle kinders se kinders se kinders se kinders. Want weet julle wat? God hou altyd sy belofte. Nou in Abraham se tyd was die teken van hierdie belofte 'n bietjie iets anders as vandag. Vandag is die teken van hierdie belofte die doop. Nou as jy in jou boekie gaan werk, dan gaan jy 'n bietjie kyk na wat was die teken in Abraham se tyd en waarmee dit vervang is vandag. So ek gaan nie daai geheim weggee nie. Ek wil hê jy moet dit self gaan uitvind en gaan kyk wat dit was. Wat was dit? Nou baie kerke gee vir hulle kinders as hulle gedoop word, gee hulle 'n kersie, 'n doopkers. En hierdie kersie moet jy dan aansteek om jou te herinner dat God altyd sy beloftes hou en dat God altyd vir jou sal lief wees en dat jy altyd God se kind sal wees en dat God altyd by jou sal wees. So wat ek wil hê jy moet doen, as ons klaar is hier vandag, wil ek hê jy moet 'n kersie gaan soek en dan wil ek hê jy moet dit aansteek. En as jy dit aansteek, dan wil ek hê jy moet onthou dat God met jou 'n verbond gesluit het. Jy is 'n verbondskind. Met ander woorde, God het al lank voor jy gebore is, het God beloof dat hy vir jou sal sorg en dat hy vir jou sal lief wees. En dis ook hoe ons weet dat God die enigste ware God is. Julle moet 'n verskriklike lekker week hê en ek sien julle weer volgende week. Bye bye.